Ons is dankbaar dat jy hierdie week saam met ons kuier hier by Inspireer en ons praat oor waarheid en leuns. As jy die Ou Testament lees, dan is dit eintlik 'n groot bloedbad. En ons sukkel baie keer om die genadetyd te trou met dit wat ons baie keer lees in die Ou Testament en bloedvergieting en 'n klomp wrede goed wat gebeur. Maar dan lees ons 'n verhaal in Handelinge 5 van Ananias en Safira wat vir die Heilige Gees gelieg het en hulle is deur God getref en het gesterf. So elkeen van ons het 'n Godbeeld en 'n groot woord in ons beeld, ons verstaan van God in 2025 is liefde en genade. Wat reg is, wat goed is. Maar hierdie liefdevolle en genadige God is ook 'n regverdige God. En hy haat leuns. En miskien het ons nodig om dalk net weer 'n bietjie Handelinge 5 te gaan lees, die storie van Ananias en Safira. Mag ons in waarheid wandel. Mag ons nie toelaat dat leuns ons oorweldig nie. Iemand het eendag die opmerking gemaak. Hy sê wit leentjies maak jou kleur blind. Mag ons in waarheid en met waarheid lewe doen. En mag ons onsself herinner elke dag as volgelinge van Jesus, ons dien 'n heilige God. En in Petrus se woorde kom nooi ons. Hy sê soos wat hy heilig is, leef heilig. En onder andere beteken om heilig te wees anders en afgesonder. Anders en afgesonder. Moenie toelaat dat leuns jou oorweldig nie. Lewe in waarheid. Kom ons bid saam. Hemelvader, dankie vir die voorreg om in 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus lewe te kan doen. Hy wat die weg, die waarheid en die lewe is. En mag ons daai drie goed diep besef en beleef in elkeen van ons se lewens. U is die weg, waarheid en lewe. Ek bid dit oor elkeen wat vandag hierdie video kyk in Jesus se mooi naam. Amen.